Hartlike goeiemôre vriende, ons is die Here innig dankbaar dat ons andermaal weer kan saam wees rondom sy woord. Die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal saamseën, dat die waarheid van sy woord tot ons harte sal spreek. Ek vertrou dat u elkeen 'n goeie nag se rus gehad het, dat u vars verkoop en nie opgestaan het. Nou, as ek daarna kyk, is die 5de Maart 2024. En ek vra vir myself die vraag, nou waar is Januarie en Februarie maand heen? En ek besef maar net, dit is so waar wat die Bybel vir ons leer, dat ons lewe maar 'n damp is wat nou verskyn en môre verdwyn. Daarom is die baie belangrike opdrag van die Here, dat ons dae so sal leer tel, dat ons 'n wyse hart sal bekom. Onthou een lewe, gou gaan dit verby, net wat ons vir die Here gedoen het, sal staande bly. Nou vriende, ons is tans besig om bietjie te kyk na die twee gedagtes in die Bybel, wat praat van die gewoontes wat die Here Jesus gehad het. Ons het daar gelees in Lukas 4 vers 16, dat die Here gewoond was om op die Sabbatdag na die sinagoge te gaan. En ons het ook gelees daar in Lukas 22, daar in die 39ste vers, dat hy volgens gewoonte na die Olyfberg gegaan het om daar te bid. En ek het vir u gesê, dit is belangrik dat ons sal sien dat gewoontes in ons lewens belangrik is. Een van hierdie groot skrywers het gesê, ons as mens vorm eers sekere gewoontes, en dan vorm ons gewoontes ons. En een van die skrywers het gesê, wees versigtig wat jy doen, dit word jou gewoontes. Wees versigtig met jou gewoontes, want dit bou jou karakter. En ek het die vraag gevra, en ek het gister daarmee afgesluit, as my en jou kind na ons gebruikes en gewoontes kyk, wat sal hulle doen in hulle lewe? Hoe sal hulle leef? Hoe sal hulle optree? Die Bybel sê vir ons, as ons bely ons behoort aan die Here, dan moet ons wandel soos hy gewandel het. Dan moet ons doen wat hy gedoen het. Dan moet ons leef soos hy geleef het. Nou, ons weet ons is nie Christus nie. Ons weet ons kan nie al die wonders en tekens doen wat hy gedoen het nie, want hy was uniek in sy persoon en karakter, maar die voorbeeld wat hy vir ons nagelaat het, 'n lewe van heiligheid, van sagmoedigheid, van nederigheid, van selfbeheersing en al hierdie ander deugdes moet in ons lewe teenwoordig wees, want dis al hoe die wêreld sal sien ons behoort aan Jesus. En daarom het die vraag gekom gister toe ons afgesluit het, as ons sê ons behoort aan die Here, wandel ons in sy voetstappe. En as ons sê ja, ons wandel in sy voetstappe, en ons kinders volg in ons voetstappe, sal hulle ook in die voetstappe van Jesus volg. Dis 'n vraag wat ons vir onsself moes afgevra het, en ons moes vir onsself die vraag afgevra het ons die gewoonte en die gebruik om in die huis van die Here te wees. Ek het vir gesê, dat 'n sinagoge is 'n plek, waar die Joodse gesinne bymekaar gekom het. As daar 10 of meer Joodse gesinne in 'n dorp was daar 'n sinagoge gebou, omdat hulle die samekoms van die heiliges as belangrik geag het. Ek het vir u ook gesê, dat 'n gewoonte, vriende, is eenvoudig my normale wyse van doen. Dis soos 'n tweede natuur. Dis 'n handeling wat deur herhaling 'n vaste gebruik geword het. En is dit my en jou vaste gebruik, om na die huis van die Here te gaan? Nou, baie belangrik, ek het so 'n bietjie gaan kyk na statistieke, en daar was 'n statistiek wat my oog gevang het, en ek wil dit gou vanmôre met u deel. Daar was onderhoude gevoer en gesprekke met so 8000 probleemkinders. En daar was verskillende vrae aan hulle gestel, en ook een van die vrae was gewees rondom kerkbywoning, godsdiens, die plek van die woord en Christus in hierdie mense se lewens. En hoor gou die interessante statistieke wat na vore gekom het. 42 van die 8000 kinders se ouers was gereelde kerkgangers. So met ander woorde, 7958 van hierdie kinders se ouers het nie na die huis van die Here gegaan nie. Dit was nie 'n vaste gebruik of 'n gewoonte om Sondag hulle kinders na die huis van die Here te vat nie. Altyd tyd vir ander goed gehad, maar nie tyd gehad om na die Skepper God se waarheid te gaan luister en saam met ander kinders van die Here te wees nie. Baie belangrik verder, 10% van die 8000 kinders se ouers het van tyd tot tyd kerk toe gegaan. Met ander woorde, daar was so af en toe 'n geleentheid waar die ouers hulle kerk toe geneem het. En dan sê die skrywer die volgende: die direkte afleiding wat hieruit gemaak kan word, is dat ouers 90% van die tyd die blame moet dra vir die toestand van hulle kinders, juis omdat hulle nie 'n gewoonte gekweek het om in die huis van die Here te wees nie. Dis vir my aangrypend, vriende, as ek die verskonings hoor waarom ouers nie hulle kinders na die huis van die Here bring nie. Dit lyk vir my in die week werk ons, want ons kry 'n salaris. Saterdag is dit inkoopiedag en Sondag ontspan ons. Ons bely ons behoort aan die Here, maar daar's nooit tyd vir die Here nie. Daar's nooit tyd om saam met sy kinders bymekaar te kom nie. En een van die skrywers het dit so duidelik gestel: as jy nie tyd vir God op aarde het nie, hoe dink jy gaan hy tyd vir jou hê eendag in die ewigheid? Dit is nogal iets wat my gedagte geraak het en goed waaroor ek gedink het.
Want u sien, die plek van aanbidding is 'n plek waar God sy seën gebied. Hy het 'n besondere belang by sy kinders wat saamkom. Daarom moet ek en jy nie in die gewoonte verval om verskonings te soek waarom ons nie in die huis van die Here is nie. Waarom ons nie Sondag onsself gereed maak en na die kerk kom met 'n voorbereide hart om saam die Here te aanbid nie. Hoor hoe pragtig sê die psalmdigter dit. Psalm 84 vers 2, 3 en 11. Daar staan: hoe lieflik is u woninge, o Here, van die leerskare. My siel verlang, ja smag, na die voorhowe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Want 'n dag in u voorhowe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van die goddeloosheid. Is dit nie vir u aangrypend nie? Wanneer laas het u en ek hierdie woorde geuiter? My siel verlang, my siel smag na die huis van die Here. Ek kan nie wag dat dit Sondag moet word nie, dat ek saam ander kinders van die Here kan wees, dat ek uit hierdie gejaag van die lewe kan kom, uit die druk van ons samelewing, uit al die boosheid wat ek daagliks hoor en sien, en net daar saamkom, die woord van die Here hoor, wonderlike lofliedere saam sing, saam aanbid, saam kuier na die tyd, en eer bring aan God, en weet, daar is ander mense wat like-minded is, wat die Here liefhet, soos ek die Here liefhet. Dawid sê in Psalm 122 vers 1, ek was bly toe hulle vir my gesê het, laat ons na die huis van die Here gaan. Is daar 'n blydskap in jou siel om na die huis van die Here te gaan? Onthou, die Here Jesus se gewoonte was om op die Sabbat na die sinagoge te gaan. Is dit jou en my vaste gebruik om Sondag nie verskonings te soek of alternatiewe te soek of net eenvoudig weg te bly nie, maar is dit ons gewoonte om na die huis van die Here te kom? As dit jou gewoonte is, dan kan jy 'n regmerkie agter jou naam maak, dat jy heel moontlik 'n volgeling van Jesus is. As dit nie vir jou belangrik is nie, vra vir jouself die vraag af, waarom is dit nie belangrik nie, en behoort ek regtig aan die Here Jesus? Dit is noodsaaklik om hierdie goed te vra, en miskien kan dit vanmôre vir u bietjie hard klink, maar vriende, luister. So belangrik soos jou werk vir jou is om 'n tydelike inkomste te genereer, soveel meer is die huis van die Here belangrik om geestelik te kan groei. Jy sal geestelik bankrot gaan, jy sal geestelik wegsink in ellende as die kerk van die Here Jesus nie saam met jou hierdie pad stap en jy saam met die kerk van die Here Jesus die pad stap nie. Daarom sê die Bybel vir ons, laat ons die onderlinge byeenkomste nie versuim nie. Iets wat vir my uitgestaan het in hierdie studie van my is, vriende, dat Jesus na die sinagoge gegaan het, al was hy sondeloos volmaak. Baie mense sê, ag, ek het al die preke gehoor, man. Ag, weet jy, ek het al hierdie preek gehoor en ek ken daai liedjie al en ag, weet jy, so een keer 'n maand is nie vir my te bad nie. Luister, die Bybel sê vir ons, Jesus was sondeloos volmaak. Hy het nie nodig gehad om te hoor hoe om heilig te lewe nie, want hy was heilig. Hy het nie nodig gehad om te hoor oor die vrug van die Gees nie, want hy het die vrug van die Gees volmaak uitgelewe. Hy was die een wat God is, wat mens kom word het, en ten spyte daarvan was hy in die sinagoge gewees. Die Bybel sê in Kolossense 2 vers 9, in Christus woon al die volheid van die Godheid liggaamlik. Hy het vir 'n tyd lank volgens Filippense 2 die gestalte van 'n diensknegt kom aanneem, maar waar was hy op die Sabbatdag? In die sinagoge. Daar het hy die woord gepreek, daar het hy die woord aangehoor, soms het hy mense vermaan daar, soms het mense gered geword daar. En dit is die belangrikheid wat u en ek moet sien, dat hierdie plek van aanbidding, vriende, was deel van die Here Jesus se daaglikse lewe, en sy gewoonte was om op die Sabbatdag daar te wees. Is dit my en jou gewoonte om by die huis van die Here te wees? Ek lees gou vir u wat sê die Hebreërs skrywer in Hebreërs 10 vers 23. Laat ons die belydenis van die hoof onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het is getrou. En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons onderlinge byeenkoms nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, en dit des te meer, na mate julle die dag sien naderkom. Ek wil hê jy moet hierdie boodskap vanmôre sien as 'n bemoediging vir jou wat getrou is, 'n vermaaning vir jou wat ontrou is, want as jy bely behoort aan die Here Jesus, moet dit 'n vaste gebruik van jou wees, om Sondag in die huis van die Here te wees, om die woord van die Here aan te hoor. Nou, ons gaan bietjie môre kyk na die gedagte van Jesus het na die sinagoge gegaan, ten spyte van wie daar sou wees. Daar is baie mense wat sê, ek gaan nie kerk toe nie, want Pieter, Koos en Jan is daarin, en ons te fete gehad en hartseer, want die Bybel sê ons moet mekaar verdra en mekaar vergewe as die een teen die ander klag het, soos God in Christus ons vergewe het, so moet ons mekaar vergewe. Maar vriende, die hartseer is baie mense kom nie kerk toe nie, want ander mense sal daar wees. En ons gaan bietjie môre kyk dat Jesus het gegaan ten spyte
van mense wat daar was wat hom eintlik gehaat het. Hy was getrou. U sien, dit gaan oor die gewoonte om gehoorsaam en getrou te wees aan God die Vader en dan die voorbeeld vir ons na te laat, sodat ons in sy voetstappe kan volg en ons weer 'n voorbeeld vir ander kan nalaat om in ons voetstappe te volg. Gaan bietjie môre daarna kyk, mag die Here vir ons ryklik seën, mag ons bietjie oor hierdie goed dink. Vriende, ek gee dit nie vir u die boodskap dat dit maar net by die een oor moet ingaan en by die ander oor uit nie. Hierdie is belangrik dat u sal hoor, dat u ter harte sal neem en dat u sal doen wat God van u vra, soos ek dit ook moet doen. Mag die Here ons ryklik seën, want Jesus is ons absolute voorbeeld. Mooi dag, ons praat weer later, tada.